Op die oomblik beplan ons om dit gebruik vir die renoster stropery, wat soos julle almal weet 'n probleem in hierdie land is. Maar nie net dit nie, as julle damme wil gaan inspekteer, sulke goed, landerye, al die tipe goed, jy sit hom op die launch ramp, jy lanceer hom, hy vlieg jou GPS koördinate wat jy ingesit het, en na paar uur afhangende van hoe ver en hoe gereeld jy oor die selfde plek vlieg, kom jy terug, die valskerm kom uit, en hy land letterlik voor jou voet afhangende van die wind. Dit is 'n petrol engine wat ons agter het, wat gewone 93 octaan brandstof gebruik, en ja, eenvoudig.